dag jij samen met Saar woon na Anale toe se grys. Ja, ons sal terug. Saar het die vleis wat Anna gestuur het in die kombuis gaan sit. Waar is vader? Ach, hy is alleen daar in die kamer, skoon in die verdrietigheid in. Hy het niks geslaap vannacht nie. Dis alles daar die ellendige Gerrie se skuld. Hulle dink mos die wêreld behoort aan hulle. O, ek haat hulle. Dan Christie en daar die verwaande klein Gerrie. Annetjie, ek dink jy moet maar jou goedjies begin regsit. Laat jy saam met jou pa hulle kan terug aan Johannesburg toe na die troue. Dan moet ouma en oupa ook saamkom. Jou oupa sal nie Johannesburg haal nie. Ek het ouma al hoeveel maal gesê. Ek sal nie dat ouma alleen hier agterbly nie. As ouma hulle nie saamgaan nie, dan bly ek ook hier. Maar as jy eers begin haat, my kind, dan kan jy nie langer hier bly nie. Ek wil toch nie nog haat ook op jou arme oupa se kop hê nie. Wat gaan van vader en moeder word as hy weggaan? Die Here sal vir ons sorg, se Grys. Hy sal vir ons sorg. Ek wens ek het nooit na hierdie ellendige sondaarspoort gekom nie. Jy klink nou nes, Gerrie. Ek is nie geïnteresseerd in wat hy sê nie. Stadig nou, nie so driftig raak. Annetjie het aan Getruida vra of jy nie bietjie sal oorgaan na haar toe nie. Wat moet ek by haar gemaak? Ek weet nie. Sy nie laas met jou oor geld of iets gepraat nie. Ek wil nie haar geld hê nie, Tant Saar. Hulle het nie nodig om my om te koop om hier weg te gaan nie. En Tant Saar kan dit ook maar vir Tant Getruida gaan sê. Die soort boodskap kan jy self oordra. Maar onthou net. Tant Getruida is die allerlaaste een wat sal probeer om jou om te koop om weg te gaan. Jy is vlattig geneig om mense hot en haar te veroordeel, Annetjie. Moenie vergeet nie, jy is die een wat al ewig gesê het dat jou oupa altyd maar net 'n ou sukkelaar was. Dieselfde woorde wat Gerrie gisteraand gebruik het. As Tant Saar net weet wat Tant Saar se ma vir my gesê. Ek is jammer, Annetjie. Ek neem jou nie kwalik nie. Toe maar, my kind. Droog nou af jou oë. Ons het genoeg verdrietigheid gehad vir een dag. Kom. Kom, ek en jy gaan gesels met oupa in die kamer. Anja, ek roep die hele huis vol na julle en hier sit jy en wegkruip op die stoep. Waar moet ek weggekruip het? Op die sonder. Loop soek vir my die Halleluja. Toe, ek is haastig. Gully is nou hier. Waarvan praat jy, mannetjie? Ons gaan oefen. Die mannekoor wat Gully laat oefen om van naast te sing. Waar is moeder met die briefskrywerij? Rudolf moet gauw dorp toe, dan kan hy sommer moeder se brief pos. Ek kry nie klaar geskrywe nie, mannetjie se mal stories. Die Halleluja, Hanna. Waar is hy? Goeiemôre, goeiemôre. Hier is hy nou al, sien julle. Ek sukkel al die afgelope uur lank om die Halleluja uit hulle uit te kry, maar verniet. Nee, die Halleluja is nie meer nodig nie, ons sing iets anders. Iets wat ek self spesiaal vir oom Nasie gekomponeer het. Hoe ver is moeder, ek wil ry. Hemel, hou julle vergadering. Het julle kom toespreek, Harry? Ek wil nie graag om beskom wees nie, oom Rudolf. Maar na die belediging van nou die aand by oom Nasie se huis, verkies ek om nie met oom te praat nie. Daarom loop ek liewer. Verskoon my. Oom mannetjie, ek wag in die motor. Moet jy nou beledig? Sy en Matthys het nou die aand by Tant Liefie aangekom met die storie dat hulle egte boerebruilof vir Sarah wil reël. Ek het hulle se muur weggejaag. Hoe gaan dit vanmôre by oom Nasie hulle? Soos gewoonlik. Het is baie stil vanmorgen. Ek sien Gurley was hier. Ek hoop nie sy het weer die bruilof kom reël nie. Jy het vir Annetjie gesê ek wil met haar praat, Saar. Hoor, moeder wil haar klomp geld gee. En hoe kom nie? Vra my net. Ek het vir haar gesê, tante. Lyk dit vir my moeder se geld pla, moeder. Dis my geld. Ek kan daarmee maak wat ek wil. Dit was aan my aardige moeder deesdae hot aan haar geskenke uitdeel. Eers 'n plaas vir Gerrie, en toe hy dit nie wil hê nie, nou 'n klomp geld vir Annie. Ek dink is beter as
tante nie verder met haar oor die geld praat nie. Tante moet onthou, Anniekie is baie fyn gevoelig, veral nou. Ek is nie onnoosel nie, Sarah, ek weet wat ek doen. Nee, ek moet ry. Ek wonder of maar Chrissy iets van die dorp af nodig het. Hemel, Sarah, maar Chrissy soek al die hele dag na jou. Gaan hoor toch wat het is anders, ek weet nie peke. Sy soek altyd na my en dan sit altyd een of ander onbenulligheid. Ek gaan so lank die motor uitry. Bring vir die brief wat moeder klaar is. Dit is klaar. Waar bly jy? Maar soek al die hele môre vir jou. Die? Maar want jou praat oor die rok. Kyk, hier's 'n mooi ietsie. Baie deftig. Al met 'n lang wyl en alles. Maar wat het aardig maar nou weer 'n ma se kop gekry? Maar dis mos die minste wat ma kan doen om die trourok te maak. Ma was vanmiddag daar by Tansalie se winkel om te kyk na 'n stukkie goed. Sy het 'n mooi ietsie daar. So seierig. Wat net of het 'n knoppie in het, en ook nie spierwit nie. Maar is soos maar wat dan Salie sê, met so 'n ou meisie soos jy, dit maak eintlik nie saak as dit nie spierwit is. Ag maat, maar regtig gedink ek gaan in 'n lang wit rok trou. Maar hoe daarom met jou vraat, die skielike trouery. Mens doen dit nie. Hoekom nie, ma? Sussie, jy kom uit 'n ordentlike huis. En ordentlike mense trou nie skielik nie. Ma, sy grys met aanstaande maand Suidwes-Afrika toe. As ek met hom wil saamgaan, het ons volgende week trou. Oh, miskien. Maar ordentlike meisies trou nie skielik. Ons, ek seker nie ordentlike meisie nie. Sussie, oh nee, ah, wat se praatjies is dit voor, ma? Skaam jy nie vir jou nie? Sit daar, en kyk na die rokke. Ma, ek het klaar die rok en die hoed gekoop. Bovendien hierdie ou boeke van ma's 20 jaar gelede so goed. Ou hoed, ga jy dan nie 'n vuil dra nie? Hoekom maak ma nie vir ma rok vir die troue nie? Ma het so lank laas iets niets gehad. Nee, ma het maar gemeen om 'n wit kragietjie aan ma se ou swart nagmaansrok te sit. Daai ou rokkie blink al soos 'n spieël. Ek sal vir ma 'n mooi stukkie materiaal uit die dorp bring. Dan moet ma 'n nuwe hoed op. Maar sal dit nie verkeerd lyk as ma so optof nie? Natuurlik nie. In die bruilof is dit als gereeld die eet en drink. Curly sê dit gaan so groot bruilof wees in klein Kerniel se waanhuis. Curly weet nie waarvan sy praat nie. Gaan baie stil wees, net familie. Sissie, jy is ma se enigste dogter. Kon ma nie ook eens sê gehad het in die bruilof nie, he? Ma, ek gaan nie 'n gek van my maak met 'n groot bruilof nie. Kom ons gaan soek vir ma patroon. Anna het sy oulike modeboeke. Ag nee, laat staan al die buster. Waarna sal dit lyk as maar so opgetof daar aankom en jy het nie eers 'n bybel aan. Maar wat is dit nou weer? Ma's nie kwaad nie. Maar moet maar ook nie kwaadlik neem as ma nie 'n nuwe rok wil maak nie. Maar weet wat fatsoenlik is en wat is nie. Trek die deur toe agter jou. Ma wil 'n bietjie alleen wees. Mannekie, van moet oom praat? Ek het nie nou tyd nie, Roep. Ek is op pad. Nou, oom mannekie, nou. Jy begin nou erger word as ou Treutjie. En jy begin 'n mens agtervolg of 'n mens 'n moordenaar is. Ek sê jy mos, ek is op pad. Waar jy nogal? Nou, die kooroefening toe natuurlik. Maar thuis kom hy oplaai. Dit is 'n groot opoffering om die koor van naaste vriende by mekaar te maak. En julle verwerdig julle nie eers om 'n mens te help nie. Is jy en Gerrie dan nie vriende van naas nie? Om naaste opregte vriende doen ander dinge vir hom. Soos wat? Soos om vir hom te sê hy was sy hele lewe lank en niks werd, sukkelaar hè? Kyk oom mannetjie, as oom jou regtig wil kwaad maak, moet oom sy neus in sake druk wat hom nie aangaan nie. Ek steek nie my neus in die roef, ek sê maar wat ek gehoor het. En ek sing ook maar net saam oor ek dog ek wil vir naas iets goed doen. En dis mos nie neus insteek nie. Nou goed. As oom dan al oom se tyd aan liefdadigheid wil spandeer, dan sal ek my aanbod om in die toekoms oom te sorg moet terugtrek. Maar ek sê jou mos, dis net die paar dae met na se verjaarsdag. Oom mannetjie, ek en oom het 'n ooreenkoms gehad. Oom het die ooreenkoms verbreek, dis al.
Hoe denk je moet ik zingen met die perenmisdampen in mijn bors, nee? Je hebt laatst week gezien hoe benauwd hij geworden het, mijn bors, toen ik die mis ingewerkt het in die roosbomen. Wil met gehoor wat ik zei. Maak maar zo'n wat. Wil je dan eigenlijk met naast in die steek laat? Jy dan nie bietjie koud hier by op die stoep nie. Ek dink ek sal die konversie oor vader se bene sit. Is iets wat koelerig hier buite. Naat vat jy kou en dan kan jy nie na die troue toe gaan nie. Sy grys. En ek hoor dat Chrissy wil nou opsluit, hê sy haar moet 'n lang trourok dra met slepe al. Ja, ek hoor die ding. Hoor jy Naas? Ach, ek weet ook nie wat is dit met jou in die laaste tyd nie. Jy luister nie eers as ek praat nie. Ek hoor wat jy sê. Van Chrissy, van die sluier. Die 33ste droogte. Toe ons met die beeste deur is Volksrus se kant toe toe. Of toe ook maar. Waar is Annetjie? Moet by tand getruide vader. Ek gaan maar kyk na die leiwater. Moes ek dan so pap vanmorgen? Ek kan nie opkom nie, liefie. Ach, sit maar naast. Laat die ook bene bietjie rus. Ons wil later oor my maatjies vlei toe. Ry vader saam. Naast, jy gehoor wat dat klein Gerry mee besig is. Hy is besig om maatjies vlei sy huis reg te maak. Ek gehoor, ja. Ons moet saam ry en gaan kyk, saam met Sarah se grys. Ry julle maar ek. So ja. Ag, stap maar 'n bietjie saam, my kind, hy kan tog nie alleen nie. Goed, moeder. Dan hoekom tante vir my die geld wil gee nie? Ja, my kind. Dalk sal jy nie verstaan nie. Maar ek het vir tante Saar gesê dat... Ek weet wat jy vir Saar gesê het. Jy het vir haar gesê jy sal weggaan sonder dat ons jou hoef om te kom. Maar as jy dink ek wil jou omkom... Ek sterf liever as om langer hier te bly. Jy het nie nodig om sulke nonsens voor my te praat nie. Bly nou stil en luister wat ek sê. Jy het nie nodig om jou soos 'n skoolkind te gedra. Laat ek laat praat. Ek het gesê ek sal jou die geld gee omdat... Dat maak nie meer saak. Ek wil dit nie meer gee nie. Want ek weet nou dat jy dit nie werd is. Mense gee nie sommer vir iemand duisende ponde per sent nie, tante. Ek het gedink, tante... Almal wil my so graag wegkry van Sondagspoort af, asof hulle bang is. Moenie voor my begin huil nie. Dit maak nie op my indruk nie. Van Chrissy het vir my gesê, ek loop agter Gerry aan soos 'n goedkoop vrou. En ek moet onthou, hy is die erfgenaam van Sondagspoort. Hy kan nie sommer met enige een trou nie. Het ek vir jou so iets gesê? Nou moet dan nie voor my daaroor kom sit en huil nie. Droog af jou oë en loop. As jy en Gerry iets in julle gehad het, dan sal julle nie soos twee bedremmelde hoenders hier rondgeloop het en toegelaat het dat almal julle verwilder met hulle malstories. Loop aan my kant. Smog. Kan ek dan iets vraag? Hoekom wou tante vir my die geld gee? Ek wil gehad het almal moet weet, almal, dat ek aan jou kant is, dat ek by jou staan. En ek wou dit duidelik sê,
maar ik heb een groot fout gemaakt. En het is niet omdat jij dit niet werd, is, zoals ik net nog gezegd. Die moeilijkheid tussen jou en Gerry. Ik wil dit rechtkoop met geld. Maar dat is dingen wat een mens niet met geld kan zijn. Dat is die fout wat ik gemaakt heb. Doe mijn kind. Loop dan. Ik spaar je moog. Dank je, dat. Baie dank je. Onthou mijn kind. Als je iets hebt om voor te vechten, vecht daarvoor. Kom, ik loop even samen met jou. Trek maar toe die deur, hoor. Waarheen is ouma op? Oh, nie geweet, ouma het besoek. Annikie het kom gesels. En is dit nie te veel moeite as nie, kan jy gerus môre sê. Jammer. Môre? Môre. Dan loop ek maar, tante. Baie dankie. Tot ziens, Annikie. Sê groete vir jou ouma. Wil ouma nie saam met ry maatjies vlei toe nie? Ouma moet kom raad gee. Dalk moet ouma nog vir my kom huishou daarso. Nee, my kind. Daarvoor sê jy iemand anders moet kry. Ek gaan weg van Sondagspoort af. Ouma? Ouma maak seker 'n grap. Nee, my kind. Ek maak nie grappies nie. Hier en nou het ek besluit. Ek gaan weg van hierdie plaas af. Van die moeder af. Ja, goed dan. Waar kom moeder vanaf? Ons soek die hele wêreld vol vir moeder. Ek was dorp toe. Dorp toe? Maar ons ry dan net nou allemaal in Versailles trouwen. Ek het vir my huis gaan koop. Ek trek dorp toe die einde van die maand. Trek? Ach Anna, jy kan my so ongeduldig maak. Ek praat goeie Afrikaans. Trek, ja. Ek het vanmôre ingery om vir my huis te gaan koop en ek trek die einde van die maand. Is daar nog iets wat jy nie verstaan? Ga je van mijn dierje of moet ik zelf maken? En als jij zo staan, of het je voorbode gezien? Moeder gaat treiden. Gaan treiden. Dorp toe. Nee, zo'n man niet. Dat is niet grap, nee. Wat is die story wat moeder van Anna vertelt? Nu zal ik zeker voor elk kind die hele dag teer afzonderlijk die hele ding moet vertellen. Ik het voor mijn huis gaan kopen in die dorp, Rudolf. En ik wil alsjeblieft niet over de kamer. Anna? Sê Mietie moet my thee kamer toe. Ek gaan bietjie rus voor ons nou weer moet ry. Iets moes haar baie aanstel. Sy sal nie sommer die bloute wil dalk toe trek. Sy moet vir haar thee vat en hoor wat dit is. Anna, wat het hulle met my eenkoos gemaak? Ek kry nie die hele hoenkas. Hulle prop die goed altyd oralste in as hulle afstof. Sê hulle moet kom help soek. Gary en Matthijs is nou weer hier om mee te kom oplaai, dan sal ons nog net met eens kom. Ga soek saap om, mannetje, die brengen is nie tyd om achter jou kousen aan te loop. Moet gaan staan op die stoep en sê vir Gary as hulle kom, hulle moet net een bykie wacht, ek soek nog met een kous. Oom kan ook ons een piekie vlieg, want staan self op die stoep as ons groot staan het. Jy word ook nou al les als al die ander. Rudolf, geloof maar Chrissie op tot die eerste. Anna vraag maar wat ek die thee wil hê. Kyk, bietjie boetie.
Dis sy toe sy 2 maande oud was. Waarmee sit ma nou weer? Daar is jy toe jy klein was. Ma, maar is mos nie nou tyd om ou kiekies te sit en deurkyk nie. Ma moet begin klaarmaak. Ma is reg, boetie is net rok oor gooi en hoed opsit. Ma sit net en wag vir ou Saar. Saar? Skam jou boetie dat jy nie beter weet nie. Voor 'n troue is daar dinge wat 'n moeder vir 'n dogter moet vertel. Nie maak asof jy niks gewend is nie. Ma, Saar is onderbuit aan het liefjere bezig om klaar te maak vir die koffiedrinkery na die troue. Hulle reis om het daar vandaan dorp toe. Dan moet ma daar onder met haar gaan praat. Dan moet jy nou loop, laat ma gaan aantrek. En waar is Gerrie? Hy is vir ma waar die motor moet nie. Ma kan nie ma sy kerskoene vuil loop nie. Gerrie het 'n klomp sement weggeneem maatjies vlei toe. Ek glo nie gaan troue toe nie. Skam jy jou nie met kik laat werk op ou Saar se troudag nie. Dink net hoe sleg sal ou sussie voel as Gerrie nie op die bruiloft is. Ek dink Saar sal maar te bly wees as ons nie almal soos 'n klomp arm familie daar in die pastorie gaan rondstaan nie. Ma is dankbaar maat in tyd gelewe toe mense nog ordentlik was en geweet het wat fatsoenlik is. Toe loop nou. En klop aan ma se deur as jy reg is om te ry. Goed, ma. Wat van 'n koppie tee? Ma het ons gesê ma wil hê nie. Ma kan nie verstaan dat jy so onnodig drink voor jy kerk toe op erns heen gaan. Jy behoort van beter te weet. Aan die af. Toe loop nou. Vader die bruid kom wys. Kom hier my kind. Dink net hoe bly sy jou oor die vader vandag gewees het. Keer na die rebellie, toe ons hier achter op maatjies vlie. Ja. Sommer weer een van die ou dinge wat ek onthou het. Sy grys. Jy moet goed wees vir haar. Sa. Die Here sien jou, my kind. Dankie. Sa, ek dink ons moet nou ry. Tot ziens, ma. Tot ziens, ma. Die goed kom ons reg uit na my kop toe dan. Dis om my mamma huis toe moet bestuur as dit dalk donker. Gil is hy jou wegbring. Nee, nou nie, dankie eers na die voordrag. Harry, kyk, jy kan ouma nog so bietjie my kind. Jy wil al weer vir ouma oorslaan. Dan kan ek dan nou net ouma se glas vol gegooi. Ouma is al weer leeg, jy kan mos sien. Ek en jou ouma het so lank Saar se geluk gedrink. Ons wist nie dat gaan nog heel dronk wees nie. Mannetjie, maar daar's mis genoeg champagneglase. Maar is die bloeddruk, Truitjie? My hand bewe vandag so. Ek is bang ek mors alles uit op 'n liefie se poen. Toe vat ek maar 'n dieper glas. Stadig, Gerrie. Net toe maak jou mannetjie dronk.
Is allemaal nog geholpen? Nou ja, vrienden. Saren zijn grijze gezellen wil niet toespraken en dingen, nie? Gerrie nog zo bietje vir hom mannetje, sê ja. Vaas is bijna lang. Mannetje, jy is nie een vis, nie? Nou, jy nou oom vir die heldronkel, mannetje. Al die glaasjes is ook zo vlak, het hou bijna niks. Maar, as man wil mannetje met die kans om nou iets te sê, nie, gaan jy er buiten op die stoep wag. Ja, maar sê mos, nou waar sê jy nou iets? Opa, wil opa nie die heldronk instel, nie? Natuurlijk, oom Naas. Maar ek weet al nie, Naas, Annikie vraag of jy nie die heildronk sal instel nie. Sa, so fris. Ek moet allemaal hier lachen as ek daar aan dink. Toe Liefie en ek getrouwd is die dag. Toen moet Olie die Gerrie moet in die heilronk instel en hy sê, sê, die twee sondaars ken ek so goed, daar is niks wat ek meer oor hulle kan sê nie, sê. Nou, nou moet ek ook die heilronk instel op twee sondaars wat ek te goed ken, ek kan niks goeds oor hulle sê. Sê Grys, jy krijg een goeie vrou, man. Voor al partijdagen. En sê ook maar haar nukke. Jy sal maar moet kyk wat er dag sê na Olie de pa aard en wat er dag sê na haar ma aard. Annikie, ja. Jy sal die zwaarste van allemaal hê, want jy moet nou Johannesburg toe gaan. En die twee sondaars sal zwaarder oppas as jou opa en jou oma. Ja, nou ja. Dan stel ek nou maar een heeldronk in op Saar en op sy Grys. Gezondheid. Lang zal hij leven, lang zal hij leven. Langzaam. Maar mijn zin moet lang zal hij leven na een heildronk. Gunnere zal ze krijgen, gunnere zal ze krijgen. Mannetje, zie je van jouw gedrag? Maar, dus moet ze bruiloft reken. Niet daar is weer bruiloft, nieuwe mannetje. Ja, het lijkt me maar eens een treurige spin. Gerrie. Heerlijke, Gullie wil iets zeggen. Ik wil graag met aan Sarle voor een bijzondere verrassing iets voordragen. Want Sar, onze Grys, ik wil graag een tekstvers meegeven. Die liefde bedekt alles. Mijn vers is 1 Korintiërs 13. En al zou ik die talen van engelen spreek. Ach nee. Nee, Gullie, nee. Het is een van die mooiste hoofdstukken in die Bijbel daar. Maar jij laat het soos vrij peperment krak. Dan dit altijd een manier om een mens te beledig. Nee, nee, my kind. Ek het een vreselijke slag van die waarheid. Kom, ons drink hulle geluk saam. Toe. Dan, kom help van aan bedien ons die eet. Ja, ik heb het paaien, dat is dat. Ik heb het paaien. Ik heb het paaien. Ik heb het paaien. Ik heb het Sissie, kom jij dan die eerste paar woordjes met ma praten? Ma staan al die hele tijd die kant alleen. Van vanmorgen af, wacht maar voor een kansie om bietjie met jou te praten. Ik heb het gevoel, is een vreselijke ding wat ma vir jou wil sê. Spot maar, boetie. Moeder se liefde kan baie spot verdra. Nou klink maar soos 'n vry peperment. Sit maar. Gerrie, ouma se glas staan die kant op die saaibord. Nee, ouma moet eers koffie drink. Is nog half vol ouma se glas. Maar gaan jy vreeslik mis, my kind. Nou is maar heelmaal alleen oor op sondagspoort. Ze kans gekry met julle te praat oor ma se troupresent vir julle nie. Ma het gedink om vir julle huisie op die dorp te koop, dan kan julle daar kom bly. Ma sal ook nie heeltyd by Hanna Roof op Sondagspoort kan bly nie. Maar ma vir my sê dat ma wil hê ek en sy Grys moet hier op die dorp kom bly sodat ma by ons kan intrek. Maar jy weet tog sussie ma sal nie in Johannesburg aard om by julle te kom bly nie. Dis baie werk vir sy Grys op die dorp. By die meule, op die korporasie of so. Maas wat Roof maar morgen dorp toe neem om een goeie huisie te soek. Gerrie, jy gaan oma se glas.
my kind. Lang zal het leven, lang zal het leven. Eindelijk mooi. Ja. Jorie, jy is ook so besig op Maatjie's vlei dees daar. Jy sit jou skaar. Ek is haastig om in te trek, ouma. Ja, neem jou ook nie kwalik, lê jy meer op Maatjie's vlei boer is hier nie. Want hier kan gemense tyd aan. Hoe ver is jy met die huis? Die dak is op en die plafon ook. Pleisterwerk sal amper klaar. Is ouma haastig om saam met daar te kom bly? Nee. Nee, ek trek dorp toe. Jerry, draai asseblief vir ouma daai kraan toe. Hoe jy is gevraat? As jy en jou bouwers een dagje kom wegbreek, dan wil ek gehad dat jylle moet my kom help met daai huis wat ek gekoop het. Dit is dan een splinter nieuwe huis, ouma. Die kachel lyk of het na oude kerk op opgekeerd. Maar ek het vir my behoorlijke oudheidse skoorsteenmantel in die hand gekry. En jy moet om vir my kom inmessel. Ouma, hoekom ga ouma weg? Sommer. Dit is nie jou antwoord nie. Ek gaan weg, omdat ek verbrou het hier. Lelik verbrou het. Oma. Ek het myself betrap dat ek probeer steel het. Ek het een stukkie jeug probeer steel. By jou, by Annetjie, uit julle lewenslied. Ouer mense het 'n manier om dit te wil doen. Hulle wil besluit hoe jong mense hulle lewens moet leef. So probeer hulle een stukkie jeug terugkry. Wat vir hulle vir goed voorbij is. Maar ouma het nie. Ja, Ket. Toe ek so opgeskeep was, om vir jou die plaas te wil gee, en vir Annetjie die klomp geld wil gee. Ek weet nie wat om te sê nie. Daar is niks om te sê nie, my kind. Haal jy maar net vir my die vreselike ou kachel uit. Buitendien, hierdie saamboerdery met Anna, dis wat die mens naam van jou koers af het. Ek gaan weg, want ek wil weer ek wees. Gerry, het hulle nou nie vir jou kom sê ek roep jou nie? Ek het van wie weet wanneer af het hulle gesê hulle moet vir jou kom sê ek soek jou. Manetjie, moet nie vir my sê jy lê al die heel dag in die bed nie. Ek sou graag wil gesien het hoe jy so gelyk het as jy vanmorgen voel soos ek voel, Truitjie. Ek dink die bruilof is nog in oomse kop. Loop trek vir jou aan, mannetjie. Kyk waar is die son. Miskien moet ons saam ry dorp toe. Daar is een kachel wat ouma wil hê, ons moet uitbreek in haar nieuwe huis. Nee. Jou pa staan al die hele môre soos 'n engel met 'n vurige swaard achter my om die tuin na te gooi. Ek sal nie kan saam. Truitjie, ek het gewonder. Die ou huisie van jou, hoe groot is hy? Ek bedoel nou die ou groentjie. Want ek het nou so gedink. Gerry, jy weet nie al te moet 'n sigaret van my. Dankie. Nee, ek het gedink, as die groentjie nou nie te groot is nie, kon ek al te moet daaraan gedink het om by jou in te trek op die dorp. Oom wil nie dalk trek oor vader oom so opkuil oor die blomtyd. Waar is die vroetjie, Gerry? Een sigaret slaat ons nie vanself aan die brand. Dankie. Nee, jy sien, Truitjie, ek het gemeen, ek kon dalk vir jou kom help met jou tuin. Die dagen wanneer my gezondheid het toelaat. O, mannetjie, oom soek my vanmorgen. Ja, Roef, Gerry wou net graag vir my sigaret gegeet. Ek is juist op pad tuin toe. Hy gaan my nie langer om sy vinger draai nie. Dis ook die wat hy kon vraag of hy by my op die dorp kan kom intrek.
Ek wil maar net sê, Rolf, ek sal nie vandag kan begin met die tuin nie. Want Truitjie het gevra ek moet saam met haar dorp te gaan om haar te gaan help om die kachel reg te maak op die dorp. Oom begin vandag met hierdie tuin. Of ek laai hom vanavond op die trein Bloemfontein toe. Nou ja, Truitjie, dan moet jy maar alleen gaan opsnork daar op die dorp met die kachel. Rudolf, miskien jy hom toch met my laat saamry. Daar's baie spitwerk om te doen. Daar sien jy nou self, Rolf. Nou ja, ek ga het net gauw aantrek. En dan sal ons maar moet begin aangaan, want ek moet nog by die dokter langs, zodat ek kan kyk wat aangaan met my kop vanmorgen.